Dag sê vriende, dis maandag die 15de Februarie, ons is by Koffiekuier 326. Ek vertrou dat jy 'n goeie naweek gehad het. Ons het so 'n bietjie van 'n hartseer naweek gehad, as ek dit so kan sê. Alexander het gisteroggend gery tot in George, en daar by ouma en by my sus gaan slaap, en hy is vandag, soos wat ons nou praat met mekaar, op pad deur Stellenbosch toe. Die man se klasse begin en hy moet weer gaan inskryf in die koshuis. En ons het nou vir 'n jaar lank amper gewoond gewees om hom weer in die huis te hê. Maar ons sal weer gewoond raak aan die nuwe normaal in ons lewens. Ons het verlede week, donderdag, vrydag, saterdag gelees hoofstuk 11 van Matteus, waar Johannes dan nou op 'n punt kom om te vra, maar Jesus, is u regtig die Messias? Wat moet ons aan een verwag? Ons onthou mos daardie verhaal nie. En wat Jesus dan vir hom antwoord, en dan ook oor die onboedvaardige dorpe eintlik wat Jesus half geïrriteerd raak met mense wat nie in die koninkryk van God glo nie, mense wat nie sy boodskap aanvaar nie. Maar dan die pragtige uitnodiging waarby ons saterdag stil gestaan het van dat Jesus gesê het, kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is, kom vind by my rus nie. Nou, as ons Matteus 12 lees, dan kry ons in hoofstuk 12 ook hierdie gemengde gevoelens oor die koninkryk van Jesus, maar die keer kom dit baie sterk van die Fariseërs af. Die Fariseërs bevraagteken onder andere die wyse waarop Jesus en sy disippels die Sabbatdag hou, die feit dat hy iemand op die Sabbat genees, en dat hy een van die outcasts van die samelewing, 'n blinde, stom, demoonbesete mens, dat hy hom genees. Nou, ons gaan die volgende paar dae van dit lees, maar hierdie groeiende teenstand laat Jesus dan skerp reageer op hulle boosheid met die duidelike boodskap dat hulle rekenskap sal moet gee, en dat hulle uiteindelik slegter sal wees. Maar ek loop die verhaal 'n bietjie vooruit. Kom ons lees Matteus 12 vers 1 tot 8. In die tyd, dis nou nadat Jesus daar die uitnodiging gegee het Jesus op 'n Sabbatdag deur die gesaaides geloop. Sy disippels het honger geword en are begin pluk en van die koring geëet. Toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom, kyk daar, u disippels doen iets wat op die Sabbatdag nie gedoen mag word nie. Maar hy sê vir hulle, het julle nie gelees wat Dawid gedoen het toe hy en sy manne honger geword het nie? Hy het in die huis van God ingegaan en van die offerbrood geëet, wat hy en sy manne nie mag gedoen het nie, net die priesters. Of het julle nie die wet van Moses gelees dat die priesters op die Sabbatdag in die tempeldiens moet doen nie? Hulle oortree dus die Sabbatsgebod en tog is hulle nie skuldig nie. Ek sê vir julle, hier is een wat groter is as die tempel. As julle begryp het wat dit beteken, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie, dan sou julle nie mense wat onskuldig is veroordeel het nie. Die seun van die mens is immers Here oor die Sabbat. Jesus haal natuurlik Hosea 6 nie, aan wat hy sê, hy verwag barmhartigheid en nie offers nie. Net hierdie paar verse, vriende, die Fariseërs veroordeel vir Jesus en sy disippels, omdat hulle op die Sabbatdag koringare gepluk het en uitgevryf het terwyl hulle geloop het en dit geëet het. Nou, hulle het in terme van hulle baie streng verstaan van die wet, met al sy verordeninge en bepalinge, het die Fariseërs gesê, daai vryfaksie om die koring uit die are uit te kry, dis werk, en daarom is dit Sabbatsontheiliging. Maar dan is dit natuurlijk interessant om te sien, Jesus is hulle altyd een vooruit, nie? Hy antwoord hulle op 4 maniere, 4 goed wat hy eintlik vir hulle sê. Hy vertel weer vir hulle die verhaal van Dawid en sy manskappe wat honger geraak het en wat ingegaan het in die tempel en van die offerbrood geëet het. Nou, die offerbrood in die tempel was net uitsluitlik vir die priesters bedoel gewees. Niemand mag daaraan geraak het of daarvan geëet het nie. Maar tog het Dawid hulle ingegaan, hulle het van hierdie brood geëet sodat hulle krag kon kry om hulle toe te rus vir die taak wat vir hulle gewag het, die oorlogveldslag wat hulle moes gevoer het, nie. So, Jesus kom en hy sê, onthou julle daai verhaal van Dawid. Dawid was op die eind nie skuldig nie. Dan verwys hy ook na die Ou Testamentiese gebruik, dat die priesters wel op 'n Sabbatdiens mag doen, moet doen. En die Fariseërs kom ons nou nie stry daaroor nie, hulle self is mense wat op die Sabbat hulle diens doen, daar by die tempel. So op hierdie punt, Alexander het een keer toe hy klein was vir my gesê, maar mense mag dan nie op 'n Sondag werk nie, maar jy werk dan op 'n Sondag. So ek vir my is gelukkig om werk te doen, maar die mos nou net op 'n Sondag, nie op 'n ander dag ook nie. Jesus gaan verder met hierdie verhaal, en hy haal ook die woorde van die profeet Hosea aan, soos ek net gesê het, nie? Waar Hosea dan namens God en die volk sê, ek soek barmhartigheid. Ek soek nie offerandes nie, dit gaan nie oor die fyn letter van die wet, onderhouding van die wet nie, dit gaan oor 'n stuk
barmhartigheid, oor 'n hart wat vol liefde is en vol omgee is. Dis wat God van ons vra. Maar die toppunt van Jesus se antwoord vind ons dan in Jesus se woorde wanneer hy sê, ek is die Here oor die Sabbat. Seun van die mens is Here oor die Sabbat. En die Sabbat is nie, die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. So vriende, in hierdie gedeelte probeer Jesus sy disippels leer en vir ons leer, veral dan met die konfrontasie, as ek het so kan sê, wat hy met die Fariseërs gehad het, dat disippelskap en navolgingskap van Jesus gaan nie oor 'n klomp moets en moenies nie. Jy kan al die moets en moenies die regte boksies aftik. Jy kan hierdie resep verskriklik fyn navolg en doen. Maar as jy dit nie doen vanuit 'n lewende verhouding met die drie-enige God, Vader, Seun en Gees nie, dan maak dit niks saak nie. Dan raak dit net 'n stuk wetsonderhouding, werke wat niks beteken in jou lewe nie. Nou, as ons vanoggend daaroor nadink, dan moet 'n mens vir jouself ook vra, wat sien ons as ons rol, ons verantwoordelikheid in hierdie lewe? Ek dink, ons is baie keer as kerk en as gelowiges baie skerp daarop om mense terecht te wys op goed wat volgens ons persepsie aanvaarbaar is of nie aanvaarbaar is nie, reg is of verkeerd is. En dat ons mense daarvolgens ook baie keer oordeel. En ek dink Jesus help ons vanmôre in hierdie gedeelte opnuut weer deur sy Gees om te sê, waaroor gaan dit? Wat is jou ingesteldheid? Gaan dit oor 'n lewende verhouding met God? Hierdie vertikale as van die kruis nie, wat ook uitspeel op die horisontale, op jou verhouding met jou medemens. Want as jou gesindheid en jou hart op daardie vlak lê, dat jy alles wat jy doen vanuit jou verhouding met Jesus Christus, doen sodat mense rondom jou se lewe geraak word daardeur, positief geraak word, opgebou word, dan dink ek hoef ons minder bekommerd te wees, het jy nou die regte ding gedoen, wat jy in die boksie kan afmerk, of het jy dalk 'n verkeerde ding gedoen, waarby daar 'n kruis staan, 'n verkeerde merkie staan. Wat is jou verhouding met die lewende Here Jesus Christus? Dis waaroor dit gaan, oor niks anders nie. Dis navolgingskap van Jesus, om te doen soos wat Jesus gedoen het, om te leef soos wat Jesus geleef het, om met 'n hart te leef vir ander mense. Dis waaroor Christenskap gaan. Mag ek en jy vandag daaroor nadink en alles wat ons doen, waarmee ons besig mag wees en die mense met wie ons lewenspad kruis en die manier waarop ons dit behandel, mag mense, vriende, ek sê dit baie, mag mense iets van God in my en jou lewe raak sien en aan God die eer bring daarvoor. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre ook u woord weer kan oopmaak en dat u eintlik so, Here Jesus, dieselfde boodskap oor en oor op verskillende maniere vir ons gee. En dat u hier ook vir ons kom sê, u is groter as die Sabbat, u is groter as wetsonderhouding, u is belangriker as enigiets anders en hierdie verhouding waarin ons met u leef, dis waaroor die lewe gaan. En daardie verhouding word sigbaar ook in die manier waarop ons met ander mense in hierdie lewe saamleef. Ons verheerlik u, ons eer u daarvoor. En ons bid, Here, dat u deur die Gees wat in ons is, vir ons sal inspireer om elke dag ook so bely leef. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek gaan vir jou nie heeltemal toetsiens sê vir vandag nie. Ek gaan nou vir jou nog so 'n boodskapie stuur, waarin ek so 'n bietjie met jou deel oor ons eie lewenspad vorentoe. Ons as gesinsin rondom die beroep na Port Elizabeth toe, en ja, dalk het jy wat in die koffiekuier gemeente saam is, klompie vrae gehad die afgelope tyd daaroor, maar ek deel dit so oor 'n rukkie ook met julle. Geniet jou beker koffie en mooi loop, ons sien mekaar môreoggend weer.